Elke verkiezing was op een of andere manier maar een baie belangrike verkiezing, maar hierdie verkiezing kan een mens seker die eerste mededingende verkiezing in Suid-Afrika noem, die 29 Mei 2024 verkiezing. In die sin dat dit volgens die meningspeilings baie moontlik is dat die ANC maar dan is 50% kan kry en theoreties gesproke behoort oppositiepartye dan 'n koalisie regering te kan saamsit om die ANC te ontwortel op die bevrydingsstryd, bevrydingspolitiek, die bevrydingspartye te ontwortel. Die rede hoekom die ANC swak doen is omdat daar verskeie splintergroepe weggebreek het van die ANC oor die jare heen. Die EFF, die COPE is wegbreek en nou is die MK party is seker die mees dramatiese wegbreek van die ANC. As jy hierdie partye se steun saamsit, kom jy by 15% uit en as jy die ANC vat op 50%, dan is dit 65%. Dit is maar min of meer waar die ANC was met die heel eerste verkiesing in Suid-Afrika ook. So dit gaan daaroor dat daar versplinterings was binne die ANC. En hierdie verkiesing is belangrik omdat dit teoreties moontlik is vir politieke partye om die ANC te ontsetel en te ontwortel. Ek dink dit gaan gebeur nie, maar is teoreties moontlik. En mense sou behoop dat dit uiteindelik daartoe lei dat die regering, wanneer daar druk op hom kom, wanneer daar die waarskynlikheid is dat die regerende party 'n verkiesing kan verloor, dat hulle beter sal regeer. Dit is teoreties. Ek dink daar's 'n redelike mate van konsensus dat minister Tokotodiza 'n mate van bestendigheid gebring het in landbou en wat die verhouding tussen die regering en landbou betref. En met die verkiesing beteken dit dat die president kan 'n nuwe kabinet saamsit en hy kan 'n nuwe minister van landbou aanwys. En dan moet ons van vooraf begin om verhoudings te bou. En ons het nie verlede ministers gehad wat landbou nie noodwendig baie goed gesind was nie. En as jy landbou en grondhervorming met mekaar vermeng, dan word dit 'n baie onbestendige wêreld vir georganiseerde landbou. So ons hoop dat indien die ANC uiteindelik wel daan slaag om 'n koalisie van partye saam te sit of met 'n volstrekte meerderheid wen, dat daar nie te veel gepeter sal word aan die bestaande gesagstrukture van die uitvoerende gesag nie, sodat dit ten minste 'n vorm van kontinuïteit is wat landbou betref. En dat die beleidsdokumente wat gaan oor onteiening en grondhervorming nie die onsekerheid bring wat dit in die verlede gedoen het nie.